Goeiedag almal, dit is tyd vir in die tonnel, dit is 'n hoogtepunt, dit is Vrydag aande altyd, ons kyk wat internasionaal en ook in Namibië op die sportgronde, op die sportvelde gebeur. In die tonnel is ons hier, ons is in 'n nuwe tonnel, 'n beter tonnel om in uit te draf, 'n lekkerder tonnel, en dit is waar alles begin op die sportveld, die manne stap en draf en die vroue stap en draf uit, hier so uit die tonnel uit, en ons het ook 'n tonnel om te vertel, wat internasionaal wat waar en hoe gebeur. Kom ons begin ook by vroue sport reg oor die wêreld. Groot week, naweek vir vroue sport. Dit is die vroue sokker wêreldbeker. Ons gehoor wat sê een van Amerika se spelers. Is die vroue wêreldbeker vir netbal wat ook begin het in Kaapstad. Ons hoor wat sê die afrigter van Nieu-Seeland se span. En dan is dit die Tour de Femme, die Tour de France vir vroue wat klaarmaak ook Sondag in Frankryk. Tussen die rugby, dit is die bokke wat speel teen Argentinië môremiddag 5:00. Ons hoor wat sê Jacques Nienaber. Ook Eddie Jones wat sy mening gee. Hy roer die pot 'n bietjie en maak vir Nieu-Seeland kwaad. Australië speel teen Nieu-Seeland. Eddie Jones sê hulle gaan vir Nieu-Seeland wen. En dan is dit ook die Formule 1 wat Belgiese Grand Prix, ons hoor wat sê die van die manne wat daar in die motors inklim en kyk na voorskou van Petronas. So 'n vol program. Ons spring af, ons skop af met die rugby. Dit is die Springbokke teen Argentinië môremiddag 5:00 die rugby kampioenskap wat voortgaan. San Jacques Nienaber gevra die agterste drie is maar klein spelers van Suid-Afrika, Kurtley Arendse en Cheslin Kolbe baie kort. Wil hulle roep ook nie te lank nie en veral die skoppe op 'n agterste drie of dit nie 'n uitdaging is nie. Hierso is Jacques Nienaber. Yeah, no, listen, I think probably one of the big things that we spoke about in our review was our kicking game against New Zealand, and obviously we were found a little bit short, which was probably out of character for us in terms of the contestable kicking game that New Zealand launched on us. And funny enough, that is I would say, one of the strengths of Argentina. They've got a very good contestable kicking game. So it's almost a double-edged sword. It's something we want to fix from New Zealand, but also something that we will have to fix playing against Argentina because it's one of their strengths. Ja, Springbok afrigter Jacques Nienaber, hoopelik kan daai manne nie net balle vang nie, maar hy vleuels sommer lekker bal in die hand hê om 'n dreë te gaan trek. Aanvallende spelers, dit is natuurlik Cheslin Kolbe en Kurtley Arendse. Maar so kan Jacques Nienaber gevra die balans tussen ervare spelers en nuwe spelers, van die skakelpaar Manny Libbok en Grant Williams, die nommer 9 die skrimskakel. Hierso is Jacques Nienaber. Yeah, I think if you look at that's probably one of the strengths of our squad. I mean, there's strengths and weaknesses, but one of the strengths I would say is probably if you look at the team, if you look at the pack, there's some good experience there. Even with the guys coming off the bench, you know, there's a lot of experience. And again, experience. Yes, I think Grant probably on 3 tests now in his first start, but experience is something that our job is to give him during the week, to give him as much exposure of what he's going to get on Saturday, so that he's happy and comfortable in the role that he has to fulfill, so that he doesn't have to think about that. He can just bring out his natural given talent and the thing that makes him special. Yes, there's a role that he has to fulfill, but there's also something that Grant brings to the table that makes him special. That's a Grant Williams thing. And so nail your role, experience what you're going to get on Saturday from the opposition and from your teammates, and then bring out your thing that you bring to the game. Dit dan Jacques Nienaber en ja, Grant Williams op nommer 9 bring geweldige aanvallings of opsies op die aanval vir die Springbokke. Sal ek wees om te sien hoe vaar hy teen die Pumas. Kom ons hoor wat sê Mike Potgieter, ons rugbykundige van Kaapstad, en my gesels ook wat sy gedagtes is rondom hierdie wedstryd wat op hulle spark natuurlik gespeel word. Dit is die Springbokke teen Argentinië. Die Nieu-Zeelanders het Christchurch, die Australianers het Suncorp Stadium, die Engelse het Twickenham, Suid-Afrika het Ellis Park. En dis presies waar die Springbokke en die Argentyne mekaar dan nou die naweek die stryd aansê. Nou Arie, ek het bietjie gaan kyk na die statistiek en in Suid-Afrika het 'n 88% wenrekord oor die Argentyne. Die grootste oorwinning was met 60 punte gewees en daai telling was dan nou 73-13 gewees. Moenie my vra hoe lank terug dit was nie, want ek gaan nie dit vir jou kan sê nie, maar een ding is seker, die Suid-Afrikaners is besig om momentum te kry. En ja, ek weet, dit klink snaaks om dit te sê met 'n verloor teen Nieu-Seeland 'n naweek of wat terug, maar ek dink tog daar's waardevolle lesse geleer uit daai wedstryd ook. Inteendeel, dink ek die Argentyne het geweldig baie selfvertroue gekry in hulle wedstryd teen Australië, wat hulle in die doodsnikker dan nou ook gewen het.
Eddie Jones wat glad nie gelukkig sal wees daarmee nie, maar die Argentyne wat verseker gelukkig sal wees daarmee. Ook dan nou met 'n oud Australiaanse afrigter, of Australier as afrigter. Hoe dit ook al sê, een ding is seker, hierdie wedstryd gaan mondwater aksie bring tussen die 4 wit lyne. Vir my die opwindendste stryd gaan wees tussen die vleuels. Ek dink ons sit met 'n geweldige goeie agterste 3 in Willie Leroux, Cheslin Kolbe en dan nou Kurt Lee Arendse. Dit is die skrampette op die vleuels en daai skrampette wil losgelaat word. Ek weet Cheslin Kolbe speel ook dan nou sy eerste wedstryd hierdie naweek op Ellis Park. Moeilik om te glo, maar dit is inderdaad 'n feit. En ek wil nou vir jou sê, die Argentyne is nog altyd 'n span wat baie goeie voorspelers het. Ek dink byvoorbeeld aan Pablo Matara en ook Austin Creevy wat nou van die bank af sal speel. Dit is spelers wat lei deur voorbeeld. Ons weet dat iemand soos Matara glad nie terugstaan nie, maar ook daardie beroemde en bekende slot van die Argentyne met sy skrampheid, kyk, hy staan nou glad geensins terug nie. So dit gaan interessant wees om te sien hoe Marvin Orre en Eben Etzebeth se geduld getoets word. Ons weet Marvin Orre is baie geduldig. Eben Etzebeth, wel, die Argentyne weet presies wat se knoppies van hom om te druk. So dissipline gaan 'n baie waardevolle rol speel en dan dink ek ook ons loskakel in Mani Libbok gaan weer eens die generaal moet wees en moet wys dat hy daai 10 try verdien en ook dalk as eerste keuse Springbok gesien kan word vir die Wêreldbeker groep met Andre Pollard wat besig is om baie vinnig te herstel. Ook daaroor is ons bly. Ja, dankie Mike. Ja, hopelik is Ellis Park 'n groot bondgenoot vir die Springbokke in die wedstryd teen Argentinië, so in die opbou na die Wêreldbeker wat in September begin daar in Frankryk. Ook Nieu-Seeland en Australië, hulle speel in Melbourne, dit is in Australië en is Eddie Jones, die afrigter van Australië wat die pot lekker geroer het, soos ek vroeër gesê het. Uiteindelik het hy die hele week wat hy vertel dat die All Blacks sal moet uitkyk en Australië sal goed doen. Natuurlik Australië die afgelope 2 wedstryde nie goed gedoen nie en hulle het teen Suid-Afrika verloor, ook teen Argentinië verloor. En die All Blacks het weer baie goed gedoen. Hulle het vir die Springbokke gewen 2 weke terug ook, so dit is die All Blacks verseker die gunstelinge. Maar kom ons hoor wat sê Eddie Jones. We never think we're the one team in the world. You know, we're an Australian team, we're developing, we're moving along a pathway, but can we put the Kiwis under pressure on Saturday? Yes, and a lot of pressure. And maybe they're going to get a bit of a surprise. Because, yeah, you can see the way you're sitting here, you think, what is this bloke talking about? How can that Australian team take on New Zealand? You know, we've been fantastic the first 2 games, and you have been, mate. So you've been really fantastic. So you haven't changed, you're still fans with keyboards, right? So nothing's changed. Ja, dit dan Eddie Jones op sy beste. Fans met keyboards, ek is seker ook een. Dit is 'n joernaliste waarvan hy praat. So hy het die verseker die Nieu-Seelanders so 'n bietjie opgewerk, maar ek dink dit gaan motivering wees vir Nieu-Seeland. Ek dink Eddie Jones sal moet uitkyk dat hulle nie die pak van hulle lewe kry Saterdag. Maar wie weet, daar's 80,000 mense wat vir Australië ondersteun. Dalk doen hulle goed teen die All Blacks, maar ek dink dit is die All Blacks, die gunstelinge 11:00 of 11:30 daar afskop in Melbourne môre. Kom ons gaan na hulle rugby, Joel, en dit is natuurlik die Wêreldbeker in Frankryk vir mans wat vinnig nader kom. Dis in September maand, die 8de September openingswedstryd, Namibië eerste wedstryd teen Italië, die 9de September. Ons was daarin gekyk na Toulouse en dit is waar die span van Namibië ook teen die All Blacks speel. Ons het net van die All Blacks gepraat wat teen Australië gaan speel en die goeie vorm wat hulle het. So dit is 15 September, dit is in Toulouse en kom ons kyk wat kan te wagte wees in Toulouse. Dit is 'n baie mooi stad en sien net rugby nie vir die Namibiërs wat gelukkig genoeg is om dan op die ouend in Toulouse te kan wees. Dis wat julle te wagte kan wees. Hierso met die vergunning van wêreldrugby. Toulouse, once the capital of the Viscouths and now the capital of the air and space industry, Toulouse is also the capital and beating heart of French rugby. It lays host to the most successful team in the country in Stade Toulousien, who've won an unprecedented 5 European Cups and 20 league titles. Located in the southwest of France, Toulouse, known as the Pink City, will be hosting 5 matches during the World Cup, but not at Stade Toulousien's traditional home in the Stade Ernest Wellon, known as the Temple of the Oval Ball, but at the Stadium de Toulouse. The historic stadium has had a long association with rugby, however, having served as a home for Stade Toulousien during the European Champions Cup matches, and has also hosted matches in the '98 Football World Cup, Euro 2016, and the 2 previous editions of the Rugby World Cup.
The stadium, which is actually located on the island of Ramier in the River Garonne, right in the heart of Toulouse, will see the likes of 3-time world champions New Zealand take on Namibia, and also see Portugal, who are back for only their second World Cup appearance, 16 years after their first, taking on an incredibly dangerous Fiji side. Dan kyk jy na die mooie Toulouse, en hopelik is daar 'n klomp Namibiërs wat ook in Toulouse kan wees vir die wedstryd Namibië teen die All Blacks. En dit is die rivier Garonne wat so deur die stad loop, en die stadion is op 'n eiland op daai rivier. Dit is die Ramier eiland noem hulle dit. Dit is die stadion Toulouse. Toulouse, hy vat 33,000 mense. Die rivier 'n belangrike deel van Toulouse, en hopelik die rugby ondersteuners van Namibië en Suid-Afrika en almal gaan lekker langs die rivier af kan loop, en ook die Franse kultuur ervaar op 'n ander manier. Maar hopelik 15 September vaar Namibië baie goed teen Nieu-Seeland. Moeilike wedstryd. Dit is 9:00 die aand, kan ons lank 'n noodtydjie maak, 15 September, die All Blacks teen die Welwitschas. Ons gaan na fietsry, en daar is ook groot fietsry, dit is die Tour de France of die Tour de Femme vir vroue wat Sondag gaan klaarmaak, dis die 8ste skof. Op hierdie stadium is dit Suid-Afrikaner Ashley Mohammed-Pasio wat baie goed doen. Sy is tweede gewees na die 5de skof. Dit is môre die 7de skof, is 90 km en eindig dit Sondag met 'n tydtoets. Dit is Lotte Kopecky van België wat nog voor is. Dit is hopelik kan Ashley Mohammed-Pasio haar nog probeer inhaal, veral op die tydtoets kan enigiets gebeur Sondag. So sterkte aan Ashley Mohammed-Pasio. Ons wat advertensiebreek, as ons terugkom, dan kyk ons wat gebeur by die Wêreldbeker vir sokker, en ons kyk ook wat gebeur Formule 1. So ons wat advertensiebreek. It takes heart and all the soul. A head stuck in the game. It takes every bone in your body, all the blood in your veins. And then more blood, and more sweat, more tears, all your hopes and your dreams. It takes conquering fears. It's late nights and weekends, 6 to 6s, 9 to 5s. It takes sacrifice and suffering every moment of our lives. It takes kick after kick, being kicked when you're down. It takes fighting for hours, for inches of ground. It takes every last line out, every last second spent. It takes absolute devotion. It takes 100%. Welkom terug by in die Tonnel, en ons kyk na wat nog internasionaal gebeur op die sportvelde en op die resiesbane ook, want daar is soos 'n Belgiese Grand Prix waarna ons gaan kyk. Maar een groot toernooi, dis die vroue Wêreldbeker vir sokker wat tans in Nieu-Seeland en Australië plaasvind. Suid-Afrika ongelukkig het hulle gelyk opgespeel teen Argentinië. Hulle was 2-0 voor en 2-1 teen Argentinië. Alles nog nie verlore nie. In daai groep Suid-Afrika kan nog deurgaan na die uitspeel, maar 'n groot guns nodig. Dit is Swede wat speel teen Italië. Dit is Saterdag, dit is môre daai wedstryd 9:00 die oggend. Swede moet wen. Swede wen vir Italië, dan kan Suid-Afrika nog deurgaan met hulle laaste wedstryd wat hulle speel, en dan moet hulle vir Italië ook wen. So dit is nog moeilike werk vir Suid-Afrika, maar hulle doen goed in die toernooi sover. En dan is daar ook 'n groot verrassing gewees natuurlik, Nigerië wat vir Australië geklop het met 3-2. Niemand het dit sien kom nie. Dit was natuurlik in Australië by die wedstryd gespeel is. En nou kom ons hoor ook wat sê een van Amerika se spelers, dis Sophia Huarte. Hulle is natuurlik die verdedigende kampioen. Sophia Huarte praat 'n bietjie oor die kompeterendheid van die toernooi en 'n lande wat voorheen nie so kompeterend was nie wat nou goed doen. So hierso is Sophia Huarte. Yeah, definitely. I mean, as we know, this is the first time the Women's World Cup has had 32 teams, and we're seeing that every game is really competitive. And we were talking about this last night. We're glad to see the CONCACAF teams come here and perform so well and, make a name for themselves, because every time we have to qualify and we're in the CONCACAF tournament, it's difficult, and I don't think people realize how hard it is to play some of those teams. So, like you mentioned, every game is really competitive, and that's what's so great about the World Cup. Anything can happen. Doesn't matter what ranking you are. Anything can happen. So it's so great for the women's game to see it growing. Thanks to Alex and so many of the women's national team players. They've really done such a great job at, being such a good representation of what, investing in women looks like. And now we're seeing that on the global stage.
Hulle dan Sofia Warte van Amerika die gunsteling om hierdie toernooi te wen, en daar's 'n klomp verrassings al gewees in hierdie toernooi. En kom ons kyk wat gebeur môre. Dit is Frankryk wat speel teen Brazil, en dit is 12 uur môre vir die wat dit wil volg, en dan is dit Sondag ook 'n groot wedstryd, Switserland teen een van die gasheere, dit is Nieu-Seeland wat ook nog sukkel om daai volgende rondes te maak, en dan is dit ook Sondag Duitsland wat speel teen Colombia. Dit is die wêreldbeker vir vroue sokker daar in Australië en Nieu-Seeland. Kom ons gaan nou na Formule 1 races toe. Dit is wat voortgaan, dis in België. Altyd 'n lekker, soos hulle in Engels sê, Grand Prix om te kyk, en dit is nog steeds Max Verstappen wat domineer. Dit is Red Bull wat domineer. Max Verstappen het 281 punte sover. Hy het 9 van die 11 wedrenne gewen. Tweede Sergio Perez ook van Red Bull, 171 punte, en dan Fernando Alonso. Hy is nog steeds derde met sy Aston Martin op 139, maar Mercedes-Benz Lewis Hamilton trek nou 'n bietjie nader, hy is op 133. Maar kom ons kyk wat sê Petronas. Dit is die Mercedes-Benz span. Hulle verduidelik vir ons wat ons te wagte kan wees by die Belgiese Grand Prix Sondag. Initializing mission briefing. Round 13, Spa-Francorchamps, Belgium. The longest lap on the F1 calendar. 7.004 kilometers. A unique challenge. Weather can vary at different parts of the circuit. The lowest number of race laps, 44. Highest elevation change of the season. 100 meters. The highest point is at the Coombs. And the lowest point at Stavelot. 5.3 G of lateral G-force through turn 10, a never-ending left-hander. 82% of the lap distance is taken at full throttle. Foot to the floor for 23 seconds. From the exit of La Source to the braking zone of La Coombs. Key overtaking opportunities at La Source and La Coombs. Adrenaline. Bravery. The Belgium Grand Prix. Mission active. Ja, dis die vergunning van Petronas, dis wat ons te wagte kan wees. Dankie vir die manne van Mercedes, Lewis Hamilton, en ook is dit George Russell. In die konstruksie afdeling van die Grand Prix is dit Red Bull wat voor is 452 punte, gemaklik voor. Mercedes-Benz het 223 punte, en dan is dit Aston Martin derde, 184. Ferrari 167 punte sover. Kom ons kyk ook vinnig wat op die golfbaan gebeur. Is die Britse Ope vir seniors, is die ouer manne oor 50 jaar oud, hulle speel nog lekker golf, maar dis Miguel Angel Jimenez, hy loop voor na die eerste ronde, was hy 5 onder baansyfer, dit word daar aan Wallis gespeel. En ook lekker cricket om die naweek te volg, dis die reeks om die asse, dis die 5de toets, dis 2-1 sover nog vir Australië, Engeland kan dit 2 elk maak, of Australië kan dit nie 3-1 doen, hulle het klaar die asse gewen, oordat hulle nie kan verloor in die reeks meer nie. Dit is Engeland het eerste gekolf vir 283, Australië probeer 'n voorsprong opbou, en dit is dag 3, dit is môre op die Oval, dag 4 natuurlik dan Sondag. Kom ons vat 'n advertensiebreek, as ons terugkom en kyk ons wat gebeur in die netbal wêreldbeker in Kaapstad, en ons hoor ook wat sê Andrew Polman van Sport in Namibië. How do you find the perfect time? Is it in what we create? Or is perfection a form of art? Can we taste the perfect time? Move to it. Feel it. Or is it best enjoyed together? The perfect time is out there. Come with us to find it. Vintage Draft. Perfect time. Perfect beer. Welkom terug by In die Tonnel. Ons het gekyk wat internasionaal gebeur, maar ons bly 'n bietjie by internasionaal voor ons met Andrew Polman praat. Dis internasionaal met 'n Suid-Afrika en 'n Suider-Afrika klank, maar dit is die wêreldbeker vir netbal wat in Kaapstad gespeel word, 'n groot toernooi wat begin het, en natuurlik môre en Sondag en Maandag gaan dit nog voort. En dit is Nieu-Seeland die verdedigende kampioen in die toernooi. Hulle 2019 vir Australië met 1 puntjie gewen, en dit was in Liverpool in die eindstryd. Dit is Nieu-Seeland wat Saterdag speel, wat môre speel teen Uganda, en dit is ook
môre wat Zimbabwe speel teen Fiji en dan Suid-Afrika speel 4:00 môre middag teen Sri Lanka. Sondag ook wedstryde, Australië teen Fiji en dan is dit Malawi wat speel teen Barbados. Engeland te grootte teen Skotland, hulle bure, en dan is dit weer Suid-Afrika is later die aand 6:00 teen aksie, belangrike wedstryd vir hulle teen Jamaica. Dis natuurlik die wêreldbeker vir netbal in Kaapstad. Kom ons hoor wat sê Andrew Poelman, klomp sport wat ook in Namibië gespeel word, baie rugby weet ek wat daar plaasvind, Namibië se nasionale rugby span wat ook in Suid-Amerika in aksie is, nou hierso is Andrew Poelman. Teen Sondag laatmiddag behoort daar rede vir feesviering in Namibië se kriket te wees, wanneer die nasionale juniorspan se kwalifisering vir volgende jaar se onder 19 wêreldbeker hopelik suksesvol afgehandel sal wees. Die Namibiese onder 19s, geborg deur Walvis Bay Salt, het by die kontinentale kwalifiserende toernooi in Tanzanië nog een wedstryd oor, wanneer hulle Sondag teen Nigerië kragte meet. Afgesien van die wedstryd teen hulle vernaamste uitdager Uganda, wat vroeër die week uitgereën het beide hierdie spanne sedertdien onoorwonde gebly, met Namibië se netto loopie tempo wat hom in die boonste posisie hou. Net een Afrika-land sal kwalifiseer om volgende jaar in Sri Lanka te gaan speel. Nadat Namibië vir 'n klompie jare 'n greep op hierdie posisie behou het glipse in die laaste 2 kwalifiserende toernooie om sy plek gekos, maar onder die afrigterskap van Oscar Nauhaus en die kapteinskap van Alexander Volskenk het die Namibiërs sover hulle kant gebring en is op koers om in 2024 weer hulself teen die beste kriketlande ter wêreld te gaan toets. In Namibië is dit 'n aktiewe naweek vir die fikste mense onder ons. In die hoofstad bied Vivo Energy die Windhoek City Marathon aan, oor afstande van 42 km, 21 km, 10 km of 5 km. Die NTV produksiespan sal ook by die Zoopark in die middestad as die begin en eindpunt, as ook op die roete wees om 'n program met hoogtepunte aan ons kykers te bring. Ons sluit af met 'n propvol rugby naweek. 4 skolewedstryde in die Standardbank onder 19 Superliga word afgehandel, insluitend die enigste een in die hoofstad tussen die verdedigende kampioen Schoemansgroep Windhoek Gimnasium, wat op sy tuisveld sy onlangse goeie rekord teen Samsung VHS verdedig. Op Uchu sal die tuisspan OK Foods Moria die sterk uitdaging van PSG Walvis Bay privaatskool te bowe moet kom, wat nog net deur Windhoek Gimnasium geklop is. Op Swakopmund is PSG Pro Ed Akademie terug op hulle tuisveld, na hulle oorwinning met 40-0 verlede naweek op Uchu. Pro Ed se besoekers is Compact Tsumeb Gimnasium. Al die skolewedstryde se afskoptyd is om 12:00, behalwe die een op Stampriet wat om 11:00 begin tussen El Nathan en Otto House Windhoek Affies. Die Namibië Rugby Unie se Premierliga beweeg ook nader aan sy hoogtepunt met 2 liga-wedstryde wat Saterdag voorlê. Die titelhouer en enigste onoorwonde span FNB Wanderers is na 'n afnaweek weer in aksie en speel in Kommersdal teen FNB Western Suburbs, wat sy 4de posisie op die puntelys moet verdedig. Wanderers het in Junie maand reeds sy tuiswedstryd teen Suburbs met 30-20 gewen. By die United veld is Trustco United die gunsteling teen FNB Rio Falcon. Bykans 2 maande gelede het die 2 spanne op Riobot dramaties met 40 elk gelykop gespeel. Baie ondersteuners sien natuurlik ook uit om die Namibiese toerspan in Uruguay in hulle eerste internasionale wedstryd van die jaar te sien speel. Namibië speel Saterdag teen 'n baie sterk Argentynse A-span in die openingswedstryd van die Wêreldrugby Nasiebeker toernooi in Montevideo. Sommige van die Argentyne was tevore in Pumas spanne wat rugby kampioenskap toetse teen die All Blacks gewen het, en enige gedagte dat Namibië teen 'n B-span uitdraf is beslis misplaas. Dit is 'n uitgemaakte saak dat afrigter Ellis Terkutse se manne se gereedheid vir die naderende wêreldbeker in elke opsig deeglik getoets sal word. Ja, dankie Andrew, groot rugby, lekker om te sien Namibië se nasionale span wat oefenwedstryde speel, so in die opbou na Frankryk wêreldbeker. Daar is ook perdewedrenne wat môre plaasvind, dit is by Okahachipara, dit is môreoggend, dit is die 2023 FNB July Handicap, so net R50 vir volwassenes om in te gaan, R20 vir kinders, so lekker perdewedrenne daar. En dan is ook daar bergfiets aksie môreoggend, dis vir die kinders, die jonges, dis onder 18, onder 16, wat 8:00 môreoggend wegspring daar by van Windhoek, dis die FNB skole liga, daar is ook so van 9:00 se kant af vir die jonger ouderdomme, wat daar ook van die bergfiets is, 10:00 en 10:30 ook, so daar is 'n klomp sport in Namibië, klomp sport internasionaal, veral vir die vroue sport, dit is die vroue wêreldbeker vir sokker, vroue
Wêreldbeker vir netbal, ook die Tour de France vir vroue die naweek. So ek dink vir ons mans moet miskien maar vroeg opstaan môreoggend en 'n ontbyt vir die vroue gee waar moontlik en ook maar deur 'n mout die afstandbeheer beskikbaar stel vir die vroue vir die sport. Ons gaan weer die middag hier na so 5:00 se kant die bokke teen Argentinië kan ons weer 'n bietjie opvang en Sondag met die Formule 1. Maar lekker sport naweek vir almal. Ons praat weer volgende Vrydag. Tot dan, groete.